Kaapenaars het ouder gewoonte na die klein dorpie goed verwag buite Piketberg gestroom vir jaarlikse snoek en patatfees. Dis die 11de jaar wat die fees in 'n weggesteekte dorpie aan die Weskus gehou word. Dit het klein begin, maar die jaar is daar weer duisende snoeke en patats verkoop. Die beste uit die see en die beste uit die grond. So beskryf inwoners die twee hoofbestanddele van die snoek en patatfees. As jy nou 'n lekker naweek soek om weg te breek in die stadse gejaag, dan is goed vir die ideale plek. Dit is rustig, dit is stil. As eintlik 'n jaarlikse fees, wat so lekker is, die snoek en patat, wat winter en net winter is lemoene en dan die snoek is veral want dis die Weskus. Ek is hier so om weg te hardloop van die wilde stad af na die rustigheid. Dis weer van 'n aftreë besigheid in die landerye in die omgewing om te sien die mense het verskriklik groot tuine hierso. Maar die snoek en patatfees gaan nie net oor die beste winterskos in die Kaap nie, maar ook 'n tentoonstelling van musiektalent uit die Swartland. Musikante uit die kontrein het feesgangers in die groot tent vermaak. En in die historiese Moraviese kerk het die Delft Big Band gewys hoekom hulle al genooi is om voor die koning van Swede op te tree. André Pierre de Plessis. Jenies, goed verwacht.